poes maak jy? Ek het kos weer gebring. Wat 'n poes? Dis my ma, het dit gemaak. Dis lekker. Ek gaan lag om dit. Ag jy dood poes as ek hier uitkom. Ag jy dood poes, lag nog een keer. Kom ons poes mekaar 'n bietjie. Okay, my lief, poes wat vandag. Ja. Ek deel jou my eto. Kom ons poes jou. Puh! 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 Puh!